ons is vandaag hier op het plaas in die Cullinan omgeving en samen met mij is Dr. Johan Jordaan van Elanco. Ons gesels vandaag oor een veesiekte waarmee baie beesboere bekend is en dit is natuurlijk rooiwater. Johan, baie welkom. Verduidelik alsjeblieft ons, wat is rooiwater? In Suid-Afrika kry ons twee types rooiwater, Afrika rooiwater en ook Aziatische of Europese rooiwater. En beide hierdie types rooiwater word hier die blauw boslui species oorgedra. So wanneer ons kyk na waar rooiwater voorkom, is dit geassosieer met waar ons die blauw boslui species kry. Ek wil ook graag hê boere moet besef dat die blauw boslui species is 'n een gasheer boslui, wat beteken dat die hele lewensiklus op een bees plaasvind. Dit beteken dat die lewensiklus relatief kort is en dat hierdie boslui species baie vinniger kan vermeerder. So wat is die simptome van hierdie twee verskillende rooiwater? Met rooiwater as 'n geheel sien ons gewoonlik dat die diere depressie het, hulle is lusteloos, hulle het 'n verlies aan eetlus, hulle is bloedarmoedig, koorsig en dan natuurlik die typiese rooi-swart kleur van die urine. En dis waar die naam rooiwater vandaan kom. So ons sien ook in baie gevorderde gevalle dat hierdie diere geelsig het en dis baie belangrik om te besef dat Aziatiese rooiwater simptome baie soortgelyk is aan Afrika rooiwater, maar in baie gevalle sien ons dat hierdie diere in skok ingaan en vinniger sterf ten spyte van behandeling, en dit is waarom daar vermoed word dat in Suid-Afrika word die meeste rooiwater sterftes toegedien as gevolg van Aziatiese rooiwater. So, hoe kan ons hierdie siekte beheer in beeskuddes? So ek stel voor dat boere moet 'n geïntegreerde benadering tot rooiwaterbeheer vat, en dit beteken dat hulle moet hulle diere dip wanneer daar 'n oormatige hoeveelheid bosluise is, maar hulle moet onthou dat jy wil hierdie diere van 'n jong ouderdom af aan herbesmetting blootstel, sodat hulle 'n natuurlike weerstand in die siekte kan opbou. Indien die boere in endemiese areas kan hy ook navraag doen om sy kalvers teen hierdie siekte in te ent.